In hierdie les gaan ons kyk hoe om die vergelyking van 'n 3de graadse funksie te bepaal as die skets vir jou gegee word. Ons het in die vorige les gesien dat 'n 3de graadse funksie hoofsaaklik twee vorms kan hê. Een waar daar twee stasionêre punte is, en die tweede waar daar 'n stasionêre buigpunt is en die funksie dus so lyk. Like. As 'n funksie in die eerste vorm tesame met sy drie x-afsnitte gegee word, kan hierdie formule gebruik word om sy vergeliking te bepaal. As 'n funksie in die tweede vorm se vergeliking bepaal moet word, sal die stasionêre buigpunt se koördinate gegee word en dan kan hierdie formule gebruik word. Kom ons kyk na voorbeelde. Voorbeeld 1. Bepaal die vergeliking van die 3de graad se funksie in die standaardvorm soos gegee. As ons nou die skets gaan kyk, sal ons sien dat ons die 3x-afsnitte gegee word en daarom met die eerste formule gaan werk. En hier gaan ek dan nou net een vir een daardie 3x afsnitte in vervang, so ek gaan hê x - -1 x -2 en x -3. Om nou vir a te bepaal, moet ons besef dat daar 'n ekstra koördinaat gegee word wat in x en y se plek in vervang kan word aysel dis 12 word en elk een van die x waardes gaan vervang word met 1. En as ons nou vereenvoudig gaan ons hier hê 2 maal -1 maal -2 en dis gaan ons hê 4a gelyk aan 12 wat beteken a is dan 3. Om nou die vergelyking finaal te bepaal gaan ons daardie a waarde terug in die vergelyking vervang en uitmaak. Die vergelyking vir hierdie funksie is dus 3x to the mag 3 - 12x kwadraat + 3x + 18. Voorbeeld 2 en weer word ons gevra om die vergelyking te bepaal. In die skets het ons weer die vorm met twee stasionêre punte en weer word ons die x-afsnitte gegee. Die verskil is Hierdie keer is die x-afsnit ook 'n stasionêre punt. As dit gebeur, gaan daardie x-waarde twee maal as 'n x-afsnit in jou vergelyking gebruik word. So hier gaan ons invang deur te sê ons het x - -2 en weer x - -2 en dan ons laaste een van x - 1. Volgende gaan ons weer die ekstra koördinaat in x en y se plek invervang. En as ons hier vereenvoudig, gaan ons hê a * -1 * -1 * -4 en dit gaan vir ons gee -4a en dis is a dan gelyk aan -1. Hierdie a-waarde gaan ons dan weer terug vervang en die hakies uitmaal om ons finale vergelyking te bepaal. En dit sal wees y gelyk aan -x tot die mag 3 - 3x kwadraat plus 4. In voorbeeld 3 word ons ook gevra om die vergelyking te bepaal, maar hierdie keer word 'n ander vorm vir ons gevra. As ons hier na die skets gaan kyk, sal ons sien dat hier net een stasionêre buigpunt is en dit word gegee as minus -1 - 2 wat dan ons -p en q-waarde in die vergelyking gaan wees, wat beteken dat die teken van p in die vergelyking sal verander. So hier kan ons direk invang en sal ons hê a(qx+1) omdat die teken verander -2. Nou, om vir a te bepaal, moet ons besef is daar nog 'n koördinaat gegee en kan ons dus x en y met 0 en -3 vervang. As ons hier vereenvoudig, gaan ons hê -1 gelyk aan 1a, so a is dus -1 en al wat nou oorbly is dat ons daardie a met -1 vervang en ons finale vergelyking is dan reeds in die regte vorm. So dis -1(x+1)^3 - 2.